Talle restaurante in Kaapstad staan leeg. Hierdie te-huur-bordjies is 'n teken van die verwoestende impak van die COVID-19 pandemie en die inperking. Tydens vlak 4 word slegs wegneemetes en kosafleweringe toegelaat. Vir baie restaurante is dit die laaste spyker in die doodskus. Everybody, I've got families to look after, and now we can't even do anything about it because we are struggling. It's really been a very, very torrid time for us. Ander doen nou saam besigheid. Die Holy Macaroni kostrok, wat van funksies afhanklik is vir 'n inkomste, deel 'n ruimte met die restaurant Roxy Late Night. Ja, dit is eintlik tragies. I mean, soos ek sê, die besighede, almal, van restaurante, dokters, almal het nou gesukkel, want niemand het nie meer geld nie. So, soos ons uitvind, en soos Roxy's Late Night, soos ons het nou uitgevind, die mense kom keier bietjie, soos, sê byvoorbeeld, die waiters verdien nou 300-400 rand in die aand. Hulle verdien nie daai geld nie, en hulle het nie daai geld om te spandeer nie. So daai mense gaan nie meer uit nie, en daai mense kom nie na ons plekke toe om daai geld te spandeer nie. Marvin Haddon moes 2 restaurante sluit en ongeveer 50 personeellede aflê. Haddon kon Roxy Late Night oophou danksy 'n toegeeflike verhuurder. Hy het ook 'n voedingsskema begin om gasvryheidspersoneel in nood te help. All the restaurant owners and managers can contact us and let their sign up and let their staff come and get a complimentary meal from Beef Eater Gin and Roxy. Die Restaurantvereniging van Suid-Afrika sê die regering het die bedryf in die steek gelaat tydens die inperking. Hy sê versoeke om finansiële hulp het op dowe ore geval. Manie Kmotlak, Enies, Kaapstad.